As ons 'n generasie van mense het wat weet wie Jesus is, wie hulle is as gevolg van Jesus, gaan ons land homself uitsorg. Want die mense gaan God se stem hoor en hulle gaan die tipe besluite maak wat God wil hê ons as 'n nasie moet maak. Ons skole gaan verander, universiteite gaan verander, besighede gaan verander. Eventueel gaan die regering verander. Dit wat ons as 'n land vorentoe moet vat, lê by Jesus. In ons kultuur, die Afrikaner kultuur, is dit maklik om te sê jy's 'n Christen want jy gaan Sondag kerk toe. Ek wil vir jou sê dis nie noodwendig die geval nie. As jy nie 'n verhouding met God het nie, as jy nie 'n lewende verhouding met God het nie, is nie dieselfde ding nie. Net omdat ek in 'n garage sit, beteken dit nie ek is 'n kar nie. Maar by eksterde het ek vir God gevind. Ek het my identiteit in hom gevind en ek het 'n verhouding met hom en nou is ek